Vandag se klank wat ons leer is die oei klank. Kom ons gaan kyk hoe word hierdie klank gevorm. Heel eers kry ons die o en 'n e. Saam weet ons maak dit die oe klank. Dan kry ons ook die e en in hierdie geval word hy weer uitgespreek as i. So, wat is daardie klank? Oei. Kom ons gaan kyk na 'n paar oei woorde. Jy moet ook asseblief die woord en die sin saam met my lees. Heel eers het ons die woord roei. Ons roei met die boot op die rivier. Stoei. Die twee seuns stoei met mekaar. Koei. Die koei wei in die veld. Boei. Die polisieman boei die skelm se hande. Groei. In die grond groei 'n pragtige sonneblom. Moeilik. Dit is moeilik om al hierdie boeke te dra. Snoei. Oupa snoei die boom se takke. Bloei. Die seun het sy vinger gesny en nou bloei dit.